Goeiemiddag al die ouens. Dit is so lekker om te sien dat julle almal nou weer hierso is vir die volgende webinar wat ons het nou vir die graad 10s. Indien julle dalk 'n ander stem daar in die agtergrond hoor, dit is Tannie Marelise. Sy is ook 'n organiseerder en sy help maar vir my met die vrae en al daai goeders. So Tannie Marelise in die agtergrond. Ek is Tannie Mariana. En wat ek gedoen het vandag is ek het maar die meeste van die praktiese werk van kwartaal 2 vir julle hierso bymekaar probeer sit. Die presentations het nou nie animasies en al sulke goed in nie, want dit maak dit maar 'n bietjie stadig. So ons sal nou maar daar volgens werk. So welkom aan almal en dan gaan ek nou begin. Laat ek net gou-gou vir ons die instruksies ook lees sodat julle net almal weet waar ons is. As jy sukkel om my te hoor, maak seker jou klank is aan en dat jou klankstelsel se volume harder gestel is. Jou rekenaar se klankknoppie sal outomaties gemute wees wanneer jy by die sessie aansluit. As jy enige vrae het, kan jy onder of aan die regterkant van jou skerm jou hand-ikoon, jy sal sien daar so 'n knoppie met 'n handjie op. Kan jy dan klik op. Laai hierdie aanbieding en addisionele hulpbronne van die inligtingblokkie onderaan of aan jou regterkant af. Kry gerus ook al hierdie inligting in die question box onder of aan jou regterkant. Onthou om jou vrae vir ons te stuur. Jy sal sien hier aan die regterkant is daar so 'n questions boksie. Daar moet jy vir my julle vrae neersit. Deelnemers word aangemoedig om vrae te vra en kommentaar te lewer, maar luister mooi, irrelevante of onvanpaste kommentaar sal jou egter beteken dat jy ontslaan word van hierdie sessie. Stuur 'n e-pos aan academics@impact.co.za as ons nie by jou vraag uitgekom het nie. Vrae wat daar in die question box beantwoord sal in die question box beantwoord word en beskikbaar gestel word. As jy dit nie gekry het nie, stuur 'n e-pos na info@impact.co.za en dan kan jy ook na die Impact se YouTube kanaal toe gaan. Daarso is die link vir julle neergesit. Hierdie sessie word opgeneem, so julle sal kan teruggaan en gaan kyk wat julle dalk gemis het. Right, kom ons begin. Ons begin nou eers met die woord wat jy vir kwartaal 2 moet doen. Dit is die kolpunt en genommerde lyste. Met ander woorde die bullets en die numbered lists in Engels. Om 'n kolpunt in te sit, sal jy natuurlik nou jou lysie selekteer en dan in jou home, as jy gaan klik op home, dan gaan jy jou kolpunt afpyltjie sien. Jy sal sien hier op die skerm kopie dat ek dit daar vir julle ingesit het. Julle ken almal die normale kolpunte wat 'n ou kan gebruik, die ronde kolletjies of die vierkantjies of die regmerkies. Maar in hierdie kwartaal gaan julle leer ook om 'n bietjie verder te gaan. En as julle dan nou klik daarop te find new bullet, soos wat ek vir julle hierso met die pyltjie gewys het, dan gaan die volgende opkom hier aan die linkerkant. Julle kan nou byvoorbeeld 'n simbool of 'n prentjie of julle kan die lettertipe en goed verander van die kolpunt. Maar spesifiek moet julle vir hierdie kwartaalse eksamen die simbool kan doen. So as julle op simbool klik, dan hier aan die regterkant van julle skerm maak die simbool venster oop. Dan kan julle gaan kies watter simbool julle wil gebruik of as julle hier onder regs kyk, daar was staan character code. Hulle sê baie keer vir jou wat is die karakterkode wat jy moet gebruik en hulle sê ook baie keer vir jou watter font, met ander woorde watter lettertipe moet julle gebruik. So hier bo by font waar staan simbool, sal jy op die afpyltjie klik en dan kies jy windings of wat dit ook al is wat hulle wil hê julle moet gebruik. As jy dan daarop OK klik, sal dit hier aan die linkerkant in die preview box wys en dan sal dit verskyn as 'n kolpunt in jou lyste. Jy gaan al hierdie inligting kry op bladsy 179 van jou boeke. Dit is module 3.5. Nou kom ons by tabel stoppe.
Nou moet julle baie mooi luister. Julle moet nie te mekaar raak met die tabel stoppe nie en met die inkepings nie. As 'n mens tabel stoppe gebruik, dan werk jy spesifiek met jou liniaal bo aan jou dokument. En aan die linkerkant van die dokument, daar sien julle die tipe van tabel stop wat jy kan kry. Julle sal sien hier het ek nou vir julle gewys. Is 'n tabel stop. Hulle noem hierdie ene 'n left tab, want die hoekie wys na die linkerkant. Om 'n tabelstop dan te gebruik, gaan jy op die liniaaltjie self. In hierdie geval kan jy sien ek het dit by 3 neergesit. So jy gaan net so op die onderste been van die 3 klik en dan sit hy jou tabelstop daar vir jou neer. Dit is hoe jy tabelle doen. Kyk mooi. Hierdie wat ek hier vir julle gewys het, is die inkepings. Dis nie 'n tabelstop nie. As jy hierdie inkepings gaan skuif asof dit 'n tabelstop is, as jy dit byvoorbeeld nou na 3 toe sou skuif, dan gaan jy geen punte kry nie. So onthou dit baie mooi. 'n Tabelstop beteken dis daai merkertjie wat jy op die liniaal neersit. Dis nie die driehoekies en die goetjies wat hierso aan die linkerkant sit nie. Ek kan dit nie duidelik genoeg vir julle stel daai ene nie. Alraight. So, kom ons begin. As ons nou tabelstop wil hê, dan moet ons nou op hierdie tabelstop teken wat in hierdie geval die left indent is, klik om die regtes te kry. So jy klik op hom, dan gee vir jou 'n middeltabelstop en dan klik jy op hom en dan gee vir jou regter tabelstop en dan klik jy weer op hom en dan gee vir jou desimale tabelstop. So dit is die 4 tipes tabelstoppe wat jy moet kry. So as hulle vir jou sê dan moet 'n regter tabelstop op 10 cm wees, dan klik jy hierso op hierdie tabelstop totdat hy vir jou 'n regter hoekie wys en dan gaan klik jy op jou liniaal by 10 cm en dan sit hy hom vir jou daar neer. Hierso het ek nou vir julle dit weer gewys. OK, dan kry jy ook tabelstoppe met gidslyne. So sê nou maar hulle sê ons moet 'n tabelstop by 15 cm insit, 'n regter tabelstop. Kan julle sien dat op die liniaal hierso het ek vir julle 'n regter tabelstop. By 3 cm is 'n linker tabelstop en by 15 cm is 'n regter tabelstop. Maar nou sê die vraag dat jy moet 'n gidslyn insit op die 15 cm ene. Nou hoe doen jy dit? Jy dubbelklik op hierdie tabelstop wat by 15 is. Met ander woorde op daai merkertjie, daar dubbelklik jy en dan maak hy vir jou hierdie tabs venster oop. Omdat hy by 15 cm gaan wees, moet jy dit dan nou in die hierso in die middel klik op 15 cm sodat hy hom daar vir julle kan aktiveer. En dan hier onder by die leader, jy sal sien ek het hier leader nommer 2 gekies. Dan klik jy op set en dan OK. En dan moet jy jou tab sleutel op jou sleutelbord druk. Met ander woorde, as jou wyser net na die E van name staan hier en jy druk dan jou tab sleutel op jou sleutelbord. Skuif hy jou wyser aan na 15 soos wat ek hom hier gesit het en hy sit vir jou die gidslyne in. Baie gewilde vraag in die eksamens. Julle gaan dit beslis kry en laat ek sommer nou vir julle sê julle gaan dit ook in graad 11 en graad 12 kry. Hierdie is die tipe werk wat dwarsdeur tot by graad 12 getrek word, so dit is belangrik dat julle dit moet weet. Is daar enige vrae oor dit wat ons tot nou toe gedoen het, die tabelstoppe en die kolpunte? Marilise, as jy dalk vir my kan sien of daar iemand is wat 'n vraag het? OK. Dit lyk nie vir my of daar nou 'n vraag is nie. Onthou ook laat ek hoor. OK.
Onthou tog, julle kan julle as julle hier aan die regterkant op julle questions box klik, dan kan julle julle vrae daar tik. Al daai vrae word vir my ge-e-pos na die tyd en dan kan ek dit vir julle almal antwoord en dan sal dit teruggestuur word aan almal wat deelgeneem het aan die webinar. So maak gebruik van ons, ons is daar om julle almal te help. Alright, nou gaan ons aan. Nou gaan ons met die inkepping werk. En kan julle sien hier op die liniaal het ek nou vir julle gewys hoe trek ons nou die driehoekies? So, jy kry verskillende, daar's drie van die merkertjies, die boonste enetjie is die driehoekie wat na onder toe wys, en dit is jou first line indent. Jy sal ook sien as jy jou cursor byvoorbeeld op daai driehoekie neer gaan sit, gaan 'n tooltip vir jou wys first line indent. Hierso het ek dan nou vir julle met die tekst wat ek hier gesit het vir julle 'n voorbeeld gewys van hoe die first line indent lyk. Met ander woorde, die paragraaf se eerste reël word ingekeep tot by 2 cm. Dan kry 'n mens ook 'n hanging indent en kan julle nou sien dit is die ander driehoekie wat ek nou gebruik het. Met ander woorde, die een waar die punt na bo wys. 'n Hanging indent is dieselfde as 'n first line indent, dis net dis omgedraai van die first line indent. Met ander woorde, as jy 'n paragraaf het, sal die eerste reël teen die kant begin, maar al die reëls daarna begin by 2 cm. Hulle is nogal lief daarvoor om partykeer hierdie in 'n teorie vraestel ook te vra wat die verskil is tussen first line en hanging indent. So nou weet julle, nou sal julle daai vragie kan antwoord. Jy kan natuurlik ook as jy sukkel om die driehoekies te skuif presies na waar jy dit wil hê, kan jy ook die paragraaf se dialog box gaan gebruik. Julle sal sien as julle in home is, daar's 'n daar's onder 'n seksie nommer waar staan paragraaf en dan is daar so 'n klein pyltjie. Ek gebruik 'n bril om hom te sien. Ek kan dit nie sonder hom sien nie, so klein is hy. Maar as jy op dit klik, dan maak hierdie venster oop wat nou hierso wys. En as jy in die middelste seksie kyk van hierdie venster, sal jy sien daar staan indentation en dan aan die regterkant van indentation daar staan special. En as jy op daai afpyltjie klik, dan gaan julle daar kan kies first line of hanging indent en julle kan sê by hoeveel sentimeter julle dit wil inkeep. Aan die linkerkant daar waar julle left and right sien, dit is 'n inkeping vir die volledige paragraaf. Met ander woorde, as julle die left gaan sê is 2 cm, gaan hy jou volle paragraaf na 2 cm toe vat en dieselfde aan die regterkant, hy sal hom van die regterkant af dan 2 cm inneem. Oké, okay, is daar enige vrae nou nog oor die tabelstoppe en die paragrawe wat ons nou gedoen het? Marianskies, dit ek hier van die kant af inkom. Ryan ja, Flink lyk vir my het 'n navraag vir jou, sy handjie is op. Oké, okay, laat ek hoor, al laat hy net unmute. Oké, okay, Ryan, wat is jou vraag? Hy het hom self muted, so hy moet just unmute himself. Okay, it seems not. Nee, het lyk nie of kry nie om gemute nie. Okay. Ryan, sit jou vraag in die question box. Laat ons kan hoor wat jy wil weet. Wou jy nog iets sê nie? Jou kamera op die stadium het gevries. So kan jy hom dalk net aan en af sit dat ons kyk of hy regkom. Okay. Ek is nou my kamera is nou half nou ook nou nie op my skerm nie. Ek is nie seker hoe om dit te doen nie. Webcam, ek moet seker by webcam klik, né? Dis reg. Ek gaan gou van my kant af probeer. Daar is hy. Kom ek Oké, okay, share my webcam. Oké, okay, hy behoort seker nou weer op te kom. Kan jy nou? Ons gee hom net 'n kansie gou-gou almal. Oké,
Okay, daar kom ek nou deur. Daar sy nou deur. Okay. Alright. Ja, ek skuif myne maar heel een kant toe dat hy nou nie my presentation hier toe maak nie. Alright. Ouens, kan ons aangaan? Hy skus, okay, Ryan het nou weer 'n vragie daar, jammer Marianne. Hy het nou reg gekry om homself te unmute, so. Okay, hallo Ryan, waarmee kan ek jou help? Ryan, unmute yourself net gou, laat ek hoor wat jy sê. Ag ja, my Ryan wil nou nie eintlik 'n vraag doen, dis sy ma wat praat. Hy ongelukkig druk hier nie in nie vir ongeluk, jammer hoor. Nee, dood reg. Okay. Alright. Okay, sal ons dan nou maar aangaan? Kom ons gaan aan gou-gou met kopskrifte en voetskrifte. In Engels is dit headers en footers. Die eenvoudigste manier om 'n kopskrif of 'n voetskrif in te sit is as jy aan die bokant van jou dokument, bokant die heel eerste lyntjie, gaan dubbelklik, dan sit hy vir jou outomaties in 'n kopskrif in. Of jy kan natuurlik op insert klik en dan headers en footers en dan is jy ook nog steeds in jou kopskrif en voetskrif in. Nou kan jy allerlei goeders in daai kopskrifte of voetskrifte sit. Die eerste ding wat jy kan onthou is hy maak die res van jou dokument so bietjie dof lyk en dan kan jy net soos normaalweg enigiets intik in jou kopskrif of voetskrif in. Hulle is egter baie lief daarvoor om nou vir julle te sê dat julle moet 'n veld invoeg in 'n kopskrif of 'n voetskrif. Onthou tog nou, as julle sien hulle vra dat 'n veld ingevoeg moet word, dit beteken jy tik niks in nie, absoluut nie. Dit beteken jy moet op iets klik wat verteenwoordig dit wat in moet wees. So, hoe kom ons nou daarby uit? As jy nou in jou header en footer is en jy is in die gereedskapsbalk daar, dan soek jy vir quick parts. Jy gaan ons so min of meer hier van die middel na die linkerkant toe kry. Daar gaan jy op quick parts klik en dan kry jy die opsie van field. As jy op hom geklik het, dan maak hierdie volgende venster oop. Jy sal sien julle kan nou gaan kies die veld na dit wat hulle wil hê, die veld wat moet inwees. In hierdie geval het ek vir julle ingesit file name. So jy gaan in hierdie alfabetiese lys af. Dit kan enigiets wees. Hulle kan vir jou sê jy moet 'n date insit, hulle kan vir jou sê jy moet 'n time insit. Hulle kan vir jou enigiets vra. Maar jy gaan soek die alfabetiese naam daarvoor en jy klik op dit. Dan in die middel gaan daardie spesifieke veld sy eienskappe hê. So jy gaan kies of jy wil uppercase of lowercase. Daardie word meestal nie eintlik gevra nie. Wat hulle wel lief is om te vra voor is dat jy die pad van die veld van die leernaam moet insit. So as jy hier in die regterkant kyk, dan klik jy net op daai blokkie langs add path to file name. En dan sal hy vir jou die leer se naam met die pad. Met ander woorde, hy sal vir jou sê hy's in jou C drive, hy is in die documents folder, hy is in hierdie folder, hy's in daai folder totdat jy nou gekom het waar jy nou is in die dokument waarmee jy besig is. Hierdie is 'n baie gewilde vraag. Dit is iets wat hulle regtig graag vra en weer eens ook hierdie gedeelte word graag tot in matriek toe gevra. So die wat ek wil hê julle moet net onthou is die oomblik as julle sien daar word 'n veld gevra, dan weet jy jy mag nie intik nie. Met ander woorde, jy moenie self die naam van hierdie leer gaan intik nie. Jy gaan jou punte verloor. En wanneer ons merk, kan ons sien of jy 'n veld gebruik het en of jy dit self ingetik het. Want as ons op 'n leer se naam gaan staan met ons wyser en ons klik daarop, sal hy 'n grys blok wys om daai veldnaam en dit sê vir ons as 'n merker, okay, hierdie student het 'n veld gebruik. Daarom mag hy die punt kry. Ek weet dit is nou net 1 of 2 punte, maar
Ons wil geen punte weggee nie, ons wil alles hê wat ons kan kry. So hierdie is een van daai wat 'n maklike punt is om te kry, as jy nou net weet van die veld. OK, nou kom ons by tabelle. Vir ons wat vraestelle opstel, is die tabelle baie lekker, want ons kan baie vrae met baie punte uit tabelle uitkry. En daarom is dit belangrik dat julle ouens presies weet hoe moet 'n oue tabel insit en wat kan jy alles met hom maak. Die eerste ding is om 'n tabel in te sit, gaan jy na insert toe, soos wat ek vir julle nou hier gewys het, jy gaan na tables toe. Nou kan jy gaan kies met daai blokkies wat daar is, hoeveel rye en hoeveel kolomme jy wil hê. Maar baie studente raak de mekaar met wat is rye en wat is kolomme. So daarom beveel ek aan dat jy regtig waar onder hierdie blokkies ingaan en jy klik daar op insert table. En die rede daarvoor is want dan kom hierdie venster op wat ek nou hier vir julle hier gewys. En daar kan jy, hoef jy glad nie de mekaar te raak nie, jy kan sê, ek wil 5 kolomme en 2 rye hê. So jy kies wat jy wil hê. Dan, hier kan jy nou sommer sien hieronder, het ek nou die 5 rye en die 2 kolomme en ek het sommer so 'n bietjie random informatie daar ingevul, so dat ons nou 'n bietjie met hierdie tabel kan begin rondspeel. Nou besluit ons, okay, ons wil nou graag hê die hoogte van hierdie rye moet verander. Jy kan sien die oomblik as 'n mens 'n table gemaak het, 'n tabel, gaan jy table tools kry. En dit is die belangrikste tools wat jy kan gebruik. So by table tools is daar twee opsies. Daar's 'n layout opsie en daar's 'n design opsie en jy gaan albei van hulle omtrent op die ou end eweveel gebruik. So dis goed dat jy presies weet wat gaan met daai twee gereedskapsbalkies aan. Die eerste ene wat ek nou vir julle wil wys is mens die ryhoogte wil verander. So in jou table tools gaan ons na layout toe. Onthou jy moet in jou tabel staan om die table tools te kry, anders gaan jy nie table tools hê nie. Die hoogte hier op die huidige oomblik is 0,48 cm. So as jy besluit die ry moet wees 1 cm, dan sal jy die oppyltjie daar klik totdat jy by 1 cm kom en dan sal die hoogte van die rye verander. Net so met die klomwydte. So julle sal sien ek staan byvoorbeeld op die huidige oomblik in die surname kolom. So dan sal as ek sê sy wydte moet byvoorbeeld 2,5 wees, dan klik ek op daai afpyltjie totdat hy by 2,5 uitkom en dan sal die surname kolom soos wat ek hom daar het nouer word. So afhangende van wat hulle vra, dit is waar jy dit kry. Table tools, layout, dis min of meer in die middel van jou skerm bo waar jy die cell sizes gaan kry, die hoogtes en die wydtes. Jy gaan verseker daai punte. Hulle gaan verseker dit vra in die toetse en eksamens. OK. Nou kan jy ook besluit, OK, ons wil left center right, met ander woorde ons wil die inlynstelling sê, nog steeds jou table tools layout. En dan net so 'n bietjie regs van die cell size af, daar sal julle nou al die alignment knoppies sien. Hulle is veral lief om met tabelle te sê, julle moet iets vertikaal ook 'n inlynstelling mee maak. En hier is waar julle dit nou alles kan doen. Die rede daarvoor is omdat ons ryhoogtes verander en kolomwydtes kan verander en dit maak dit makliker om dan die vertikale en die horisontale inlynstellings te kan doen. So onthou, mens selekteer eers wat jy wil stel en dan kies jy die stelling wat jy wil hê. Nou besluit ons, okay, ons wil nou kolomme byvoeg. As ons nou kyk na dit wat ek hieronder het, nou kan ons besluit ons wil graag tussen adres en e-mail wil ons 'n kolom insit. Met ander woorde, ons sit hier met 'n tabel wat klaar gemaak is, maar ons wil nou iets invoeg tussenin. En in hierdie geval tussen adres en e-mail. Nou kan julle sien my wyser staan in die adresboks. Met ander woorde, as ek
tussen adres en e-mail wil gaan en ek staan op adres, dan moet ek rechts van adres een insit. En nog steeds julle table tools layout, daar gaan julle sien meer nou na die linkerkant toe. Daar sien julle insert above, insert below, insert left, insert right. In hierdie geval sal ek nou op insert right gaan klik en dan sit hy vir my 'n nuwe kolom in tussen adres en e-mail. Afhangende van waar julle staan, dit sal bepaal watter een van daai vier goed jy wil gebruik. So as jy 'n nuwe ry wil invoeg, sal dit of insert above of insert below wees, of as jy 'n nuwe kolom invoeg, insert left of insert right. OK, maar as 'n mens nou besluit ons wil nou 'n kolom uithaal, dan moet jy nie delete druk op jou sleutelbord nie. Al wat die delete knoppie gaan doen, is hy gaan die inhoud van daai kolom uithaal. Hy gaan nie die kolom self uithaal nie. Daarvoor moet jy die delete knoppie in jou table tools gebruik. En jy sal sien net so links van insert above, insert below, daar gaan jy 'n delete knoppie kry en as jy op hom klik, dan kan jy nou kies of jy selle, kolomme, rye of sommer die hele tabel wil delete. So sê nou maar ons wil die adres delete, dan staan jy in die adres en dan sal jy sê delete columns en dan sal hy die hele kolom met sy inhoud en alles daar vir julle uithaal. OK, voor ek verder gaan, enige vrae so ver oor die tabelle. Julle kan nou sien ons het lekker baie goed wat ons in 'n tabel kan vra. Niks nog nie? OK. Ek sien niemand hier nie. Sien jy niemand nie? OK. Alright, kom ons gaan verder. O, wag, nou, daar's twee kies, Ryan en Suzette. OK, laat ek hoor. Hulle moet net hulle self unmute, Suzette is self gemute, Ryan ook. Ek weet nie of hy nou weer by ongeluk dalk homself unmute nie. As Suzette wil 'n vraagie vra. OK. Hallo Suzette, kan ek jou help? OK, ek hoor nog nie vir Suzette nie. Ryan, is hy al daar? Okay. Hi Tannie. Ja. Hallo, is dit Suzette? Ja, dit is Suzette Tannie. Sorry, ek het hier gesukkel met die unmute knoppie. Laat ek hoor. As jy die inhoud wil hou in die tabel, as jy die tabel layout wil delete, moet jy die inhoud wil hou. Hoe doen 'n mens dit? Jy bedoel, jy wil dit uit die tabel uithaal, maar jy wil nog steeds die inhoud hê. Ja, dit wat jy. As jy in jou table tools layout gaan, heeltemal aan die regterkant, gaan daar 'n opsie wees van convert table to text. Dan haal hy vir jou uit die tabel uit en hy sit hom vir jou in teks. Maak dit vir jou sin? Ja, Tannie, dankie Tannie. OK. Is daar nog 'n vraag? Ja, daar is Michaela. OK, Michaela, waarmee help ek jou? Sy moet ook net unmute. Haarself unmute. OK, Michaela. OK, veral die kinders wat nou vir die eerste keer hierso in webinars is, is nie altyd seker waar moet hulle druk nie. Haas ek Kobus ook met 'n vraagie. O, daar's Mikaelatjie, OK. Hallo Mikaela. Hallo Tannie. Hoe kan ek die sentimeters en inches verander want my laptop wys dat is in inches. Dit wys glad nie. OK, weet jy, jy gaan moet seker maak dat jou, as jy in jou control panel ingaan,
As jy na language region en language settings toe gaan, moet jy seker wees jou rekenaar is gestel English South Africa. En dan as jy in English South Africa is en dan as jy Word gaan oopmaak en dan gaan jy na options toe. So jy gaan na file en options en dan gaan jy daar ek dink dit gaan na jou editing options wees. Jy moet maar kyk by watter een van daai options, maar daar gaan 'n opsie wees waar jy kan verander van inches na sentimeter toe. Die meeste van die tyd as jy dit in jou control panel gaan verander dat jou hele rekenaar na English South Africa toe skuif, gaan dit outomaties in sentimeter en rand en daai goed wees. Jy gaan moet seker wees jy maak dit reg, hoor, want jy gaan dalk moontlik kan punte verloor as jy dit sou instuur om te merk, want dit moet in sentimeter wees en mens kan nie altyd dit dan so akkuraat sien as jy dit gedoen het in inches nie, hoor. So maak seker jy maak daai een reg. OK, dankie Tannie. OK. En dan nog Kobus ook. OK, Kobus. Hallo Kobus. Waarmee help ek jou? OK. Onthou om jouself gou te unmute. Ek het nie my hand opgesit nie. O, OK. Wat, ek het handjie gesien daar by Kobus. Jammer Kobus dan. OK. Toe maar nou hoor ek jou stem. nog iemand? OK. Kom ons gaan dan nou verder met tabelle. Nou het ons die basiese goeders gedoen, soos om rye by te voeg, kolomme by te voeg, hoogtes te verander, om kolomme in rye uit te haal en jou gewone inlynstellings te doen. Maar ons kan ook begin om selle by mekaar te voeg en om selle te skei in verskeie selle in. Julle kan nou sien hierso in die voorbeeld wat ek hier vir julle gewys het, het ek nou 'n ekstra ry bygevoeg tussen die twee rye wat daar reeds was. En as ek en julle kan sien dat ek dit gehighlight het. So as ek dit nou wil gaan saamvoeg dat dit nie 1 2 3 4 5 selle is nie, maar dat dit een sel is, dan gaan 'n mens nog steeds na jou table tool se layout toe. Net so links van die grootes, daar kry jy dan merge cells. En dan sal hy dit saam sit in een sel. Dan net so kan jy byvoorbeeld besluit, ek wil die sel onder name gaan split in twee. Dan klik jy op daai sel, jy klik op split cells en hy sal dit vir jou doen. En dan split table is nog iets wat so nou en dan verskyn in 'n vraestel. Hulle kan byvoorbeeld vir jou sê die laaste ry moet 'n aparte tabel wees. So jy gaan klik net op die laaste ry, jy klik op split table, dan split hy jou die laaste ry weg van die res van die tabel af. So dit is nogal goed wat hulle soms vra baie keer. In die eksamens gaan julle sien, hulle gaan nie vir julle sê volg hierdie rye saam, split daai rye ensovoorts nie. Hulle gaan vir jou 'n foto of 'n skermkopie wys op die vraestel van 'n voltooide tabel met selle wat reeds saamgevoeg is of gesplit is of daai tipe van goed en hulle gaan vir jou sê jou tabel moet ook so lyk. Dan moet jy nou gaan kyk, okay, wat lyk saamgevoeg, wat is ekstra, wat is hierdie, wat is daai, en dan moet jy daar volgens beweeg en dit doen. Maar jy kry nou al die gereedskap wat jy nodig het om daardie vrae te antwoord. 'n Ander tip wat ek julle ook net kan gee, partykeer het 'n mens lang tabelle wat sommer so meer as 'n bladsy strek. En dan om die hele ding te selekteer kan nogal 'n ding wees. So as jou wyser binne in 'n tabel is, dan sal jy sien net so links is daar so 'n plustekentjie wat in 'n blokkie is. As jy op hom klik, dan selekteer hy jou hele tabel in een slag. Dan hoef jy nie te highlight van bo af na onder en seker goed wil nie highlight nie en al daai tipe van ding. So dit is nogal 'n maklike manier en ook 'n vinnige manier.
Julle moet ook onthou dat 'n mens nie te veel tyd mors op goed nie. Julle het net 'n sekere aantal tyd om op eksamens te werk. Graad 10 is nog nie so erg nie, maar hier van graad 11 en graad 12 af begin eksamens lank raak vir die tyd wat julle het. So julle moet nou al begin leer waar alles is en wat die vinnigste manier is om goeders te doen. Right, nou het ons aan die struktuur van die tabel gewerk en so aan, maar nou kan ons ook aan die mooi maak daarvan werk. So, ons kan rame byvoeg, ons kan kleur byvoeg, ons kan gidslyne byvoeg, ons kan nou eintlik mal gaan. En as jy nou die tabel sou selekteer, dan gaan jy nou sien daar bo het ek nou weer by table tools, maar in plaas van layout gaan ons nou na design doen. En in die design aan die regterkant is dit wat julle die meeste gaan gebruik is die borders knoppie en die shading knoppie. Dit is die twee wat die algemeenste gebruik gaan word. Julle sal sien my borders daar is geselekteer. So as jy op dit klik, dan net soos wat julle verlede kwartaal borders opgesit het, gaan julle dan heel onder na borders en shading toe. Hy lyk presies dieselfde ook soos wat julle gedoen het verlede kwartaal, so dis niks nuut nie. Hy is net nou in table tools. En dan maak hy presies daai selfde venster oop waaraan julle gewoond is. Julle kan sien die all is dan reeds geselek, met ander woorde al die kolomme en rye se rame is gekies. Dan kan julle in die middel gaan kies watter styl wil julle hê? Watter kleur moet dit wees? Hoe wyd moet dit wees? Met ander woorde hoe dik moet die lyne wees? En dan kan julle presies sien hoe dit lyk. 'N nuwe ding wat hulle nou deesdae besig is om nogal gereeld in vrae te vra, is om vir julle te sê die binneste lyne moet oranje wees en die buitenste lyne moet blou wees. Dan as julle nou kyk hierso na die borders en shading venster, as julle heel onder gaan na custom, dan klik julle op custom, julle kies die kleur blou en dan aan die regterkant in die preview box klik julle dan op die buitenste lyne sodat hy vir jou blou wys. Dan gaan kies jy weer jou kleur oranje en dan klik jy in jou preview boksie in die middel dat hy die binneste lyne vir jou wys en dan het hy dit oranje. So kan jy speel met verskillende kleure in verskillende rame en daai tipe van goeders. Dit is nogal iets wat al hoe meer en meer voorkom nou. So jy moet dit gaan oefen. En dan het ons formules. Dit is nie net Excel waarmee mens met formules werk nie, maar ook in tabelle van Word. Hier kan julle nou sien het ek nou vir julle 'n voorbeeld gewys. Ek het vir julle 'n tabel ingesit met 'n amount en ek het so 'n paar bedrae ingesit en onder 'n amount het ek op die huidige oomblik 'n leessel. So as jy in daai leessel gaan klik, dan kan jy sê, oké, okay, ek wil hê daai hele kolom moet bymekaar getel word. So ons beweeg nou weer weg, terug na die table tools se layout en aan die regterkant, daar sien jy formula. Ek wil net gou inkom, die vraag nou net, daar kan jy sien as jy jou tabel wil na teks toe verander, net bo kan formula, daar sien jy convert to text. Oké, okay, maar as jy op formula gaan klik, gaan ek vir jou hierdie venster oopmaak. Jy kan sien by paste function kan jy nou kies of jy sum, average, minimum, maximum, wat dit ook al is wat jy wil hê. Ek het in hierdie geval by die formule gesê sum. So hy sê is gelyk aan sum en in hakies het ek fisies ingetik die woord above. Met ander woorde alles bokant hierdie leessel is wat ek bymekaar getel wil hê. En dan sal hy vir jou die formule insit. Weereens, as jy dit met die hand gaan optel en die bedrag gaan insit, gaan jy die punt verloor. Want as ek op die totaal klik, moet hy vir my daai grys blokkie rondom sit, sodat ek kan sien jy het 'n formule gebruik en dit nie self opgetel en die antwoord ingetik nie.
dan kan jy ook alles sorteer wat jy wil. So weer eens, jy selekteer jou tabel, jy sê table tools layout, net so links van formule, daar kry jy sort, dan maak hy hierdie venster oop en dan sê jy ek wil kolom 1 gaan sort in ascending order. Onthou ascending is A tot Z, dit begin met 'n A en descending is dan net anderster. En dan hier het ek ook verander teks na tabel. So baie keer kan julle nou sien hierso. Het ek vir julle die voorbeeld ingesit waar ek vir julle 'n paar name en goed gewys het wat net 'n gewone teks is, dis onder die tabel. So as jy nou gaan na insert in table waar ons net nou gesê het insert table, sê ons nou net onder dit convert text to table. Jy kies hoeveelheid kolomme wat jy wil hê. Julle kan sien as ek julle kyk na die teksvoorbeeld wat ek vir julle hier gegee het, is dat daar 'n spasie is tussen die woorde en die syfers. En as julle nou na die venster kyk, daar onder staan separate text add en daar waar other staan, het ek 'n spasie ingesit. As daar kommas tussenin is, dan sal julle natuurlik kommas in hê of tabs of wat ook al die geval mag wees. En dan sê julle net okay en dan sit hy dit outomaties vir jou in 'n tabel. Oké, okay, enige vrae oor die Word? Julle sal nou sien in julle boeke is dit module 3.5 en 3.6 wat ek nou met julle behandel het. Vooral die tabelstoppe is baie belangrik en verseker die tabelle. Julle gaan baie vrae oor die tabelle kry en julle kan nou self ook sien wat se groot moontlikheid is daar vir baie punte om te vra. Vir ons wat vraestelle opstel, is dit 'n baie lekker plek om 'n klomp punte te vra. Veral omdat jy seker hoeveelheid punte moet hê in 'n vraestel en in graad 10 is daar nog nie so baie werk nie. So ons moet alles vra wat ons kan. So ons kan lekker uitbrei op tabelle. As 'n mens nou gaan na Excel toe, enige vrae in die Word sover? Nee, daar is niks vrae nie. Niks vrae nie. Ok, in hierdie kwartaal begin julle dan nou met Excel. Dit is julle module 4.1 in julle boeke. As julle 'n normale Excel oopmaak, dan lyk hy soos wat ek nou hier vir julle neergesit het. En julle sal nou sien ons werk met rye en kolomme en selle en al daai goeders. As julle kyk na die pyltjie wat ek van bo af gewys het na die F toe, dit is kolom F. So die A B C D E F G is kolomme. As julle bang is dat julle gaan de mekaar raak met die twee goed, gaan ek nou vir julle gou-gou 'n lekker metode wys hoe jy nie kan de mekaar raak nie. As jy kyk ook na die ander pyltjie wat na die 10 toe wys, dit is weer jou rye. Nou as 'n mens nou dink aan die liedjie wat gaan rou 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 jou boot. Julle almal ken daai liedjie, ek is seker daarvan. Nou as 'n mens dink aan 'n bootjie wat op 'n rivier roei, in 'n Engels sê ons nou hy rou. Hy kan nie op en af gaan nie. Want as hy afgaan, dan sink hy en dan bly hy daaronder. So dit kan nie 'n kolom wees nie. Hy moet dwars oor die water beweeg. En dit is hoekom jy dan moet onthou van 'n ry. In Engels is dit 'n row en dit is hoe mense daar kan bymekaar bring. 'n Ander iets wat julle ook kan onthou is 'n mens onthou van die fliek The Gladiator. Ek is seker van julle het of dit al gesien of gehoor van die gladiators. Hulle het altyd in so 'n arena hulle geveg gehad met die paviljoen wat dan op die lare gebou was waar die gehoor dan kon sit en kan kyk na wat in die arena gebeur. En in die Romeinse tyd is daai pilare waarop hulle die 'n paviljoen gebou het, word kolomme genoem. So 'n kolom is 'n regop ding. So dit kan julle dan ook onthou, die verskil tussen 'n kolom en 'n ry. Wanneer jy data invoeg, dan tik jy maar net in die sel.
So jy klik in die sel A1 en jy begin tik. 'N formule gaan altyd met 'n is gelyk aan teken begin. As jy nie die is gelyk aan teken gaan insit nie, gaan die Excel dit sien as net gewone karakters en hy gaan nie weet hy moet 'n berekening maak nie. So die is gelyk aan teken vir formules. En wanneer jy met formules besig is, gaan jy nie daar sê is gelyk aan 1 plus 1 nie. Jy gaan sê is gelyk aan A1 plus A2. As ons dan nou aanneem dat nommer 1 staan in A1 en nommer 2 staan in A2. So jy gebruik selnommers, jy gebruik nie die waardes wat in die selnommer staan nie. En dan natuurlik plus, minus, maal en deel, dit is hoe dit lyk. En as jy op julle keyboards kyk, op julle sleutelborde, aan die heel regterkant, langs daai syfers van 1 tot 9, daar gaan julle die 4 tekens sien, plus, minus, maal en deel. Dis die maklikste om het van daar af te gebruik. Julle kan natuurlik ook julle shift knoppie gebruik en die 1, 2, 3, 4, 5 daar heel bo gaan julle dit ook kry. Formaat van 'n funksie is, soos ek gesê het, jy begin altyd met 'n is gelyk aan teken, dan gaan jy funksie naam gebruik, so sum, average, minimum, maximum, en dan in hakies gaan jy sê van A1 tot by A5, is wat ek nou gaan wil by mekaar tel. Die basiese funksies gaan jy in home kry, dis min of meer daar aan die regterkant, autosum, julle sal kan sien, ek het hier vir julle 'n skermkopie van die autosum ingesit, en as julle op die afpyltjie klik, daar gaan julle sien sum, average count numbers, maximum, minimum, julle kan maar weet, julle gaan al 5 dae goed gebruik. So is belangrik dat julle dit weet. Hoe sit jy dan nou formule in? Het ek nou vir julle mooi gewys. Ek het A1 het ek 10, A2 het ek 20 en in A3 het ek 30. So nou staan ek in A4, want dit is waar ek die antwoord wil hê. So terwyl ek in A4 staan, het ek na AutoSum toe gegaan en ek het geklik daar op sum en dan sit hy outomaties vir my die formule daar neer. Is gelyk aan sum met A1 tot A3. Nou, voordat jy enter druk om jou formule te aanvaar, moet jy eers kyk, is A1 tot A3 reg? Want onthou, Excel doen hierdie outomaties. Miskien is daar 'n sel wat jy nie by mekaar getel wil hê nie. En dan gaan jy dit in die selreeks net moet verander. Sê nou maar, jy wil net A2 en A3 by mekaar getel hê, dan gaan jy hieronder waar sum A1 staan, gaan jy net die 1 na 'n 2 verander. Of jy kan dit selekteer, A2 en A3, dan sal hy dit vir jou in die formule neersit. En dan druk jy enter en sal hy dit aanvaar. Formatering werk net soos met Word. Jy het jou presies dieselfde tekststyle wat jy kan verander, met ander woord op die huidige oomblik kalibri, grootte 11, bold italic underline, dit is net onder dit. Daar is ook jou rame se knoppie regs van dit, die emmertjie is jou fill color, met ander woorde waar jy kleur invul in 'n sel, reg langs dit, daar's jou tekstkleur en regs van dit, daar's jou left, center en right. Net bokant dit is ook jou vertikale inlynstellings. Presies soos met Word, niks vreemds, niks anders nie. 'N Groot ding wat julle moet onthou wanneer julle met Excel besig is, is dat 'n mens baie keer met formate werk. Met ander woorde, sê nou maar jy het 'n datumformaat en daar staan 2 Mei 2020, maar jy wil hê dit moet dieselfde datum wees, maar hy moet in die formaat wees van 2020-05-02, so net 'n ander formaat. Dan gaan jy regs klik op daardie sel en jy gaan format cells kies. Ek sê altyd vir my studente, wanneer jy met iets werk wat nie met formules te doen het nie, dan gaan jy na regs klik en format cells. Meeste van die gevalle is dit wat jy gaan kry. So when in trouble, right click format cells. Sommer om dit so maklik te stel. Nou as jy op format cells geklik het, daar kan julle nou sien wat kan 'n mens alles verander. Ek het nou 2 skermkopieë ingesit. Die linkerkantste een beteken jy wil die nommerformaat verander. Jy wil hê hy moet 2 desimale plekke hê. Jy wil hê hy moet wys waar die duisende is. Jy wil sien waar is die negatiewe nommers
of hy moet in rooi wees of wat ook al. Die regterkant se skermkopie is die geldeenheid, met ander woorde currency, so ek wil hê die simbool moet 'n R wees en hy moet soveel desimale plekke hê. So hulle is nogal geneig om te spesifiseer presies hoe dit moet lyk. Dan baie keer moet jy 'n selnommer intik. En onthou 'n selnommer begin met 'n 0. Excel is 'n wiskundige program en in wiskunde beteken 'n 0 vooraan niks. Hy het geen waarde nie. So as jy 'n selnommer intik, gaan Excel outomaties daardie 0 weggooi. Maar omdat dit nie iets is waarmee ons 'n berekening wil maak nie, dit is 'n selnommer, wil ons daai 0 daar hê. En dan moet jy daai sel se formaat, format selfs, verander na tekst. Dan word dit nie meer gesien as 'n syfer nie, dit word gesien as 'n karakter en dan kan jy net 'n 0 vooraan tik en Excel sal dit nie weggooi nie. Daar het ek die datumformate, so as jy format sels en jy kies tyd, dan daar aan die regterkant is verskillende formate. Dit is nou nie die regte datum nie, maar dit gaan nie oor die datum in hierdie geval nie, dit gaan oor die formaat van die datum. So jy kies die formaat wat jy wil hê en dan sal hy dit outomaties toepas op die datum wat jy in die sel ingetik het. Wanneer jy autovul, tot nou toe enige vrae? Excel is nou splinter net in hierdie kwartaal wat julle doen, so julle gaan moet oefen, want dit word baie, baie groot. Ek sien dat iemand vra het, nie. Ok, alright, dan nou die laaste gedeelte van wat ons nou gaan doen is, wanneer jy autovul, met ander woorde jy kopieer af, in hierdie geval het ek nou daar in E1, het ek die woord Monday, en hy is nou gekies, my wyser staan op Monday, dit is hoekom hy daai donker blokkie om het, maar as jy onder regs kyk, sal jy sien, het lyk asof hy so 'n ekstra blokkie daar het, en as jy jou gewone cursor, wat oor jou wyser in Excel is gewoonlik in die vorm van 'n vetkruis, en as jy hom op daai blokkie neersit, word jou wyser 'n dun kruisie, en dan hou jy jou muis in en jy trek hom af, dan sal hy Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday word, so ver as wat jy hom aftrek. So al wat jy nodig het om te doen is om te leer om Monday te spel en dan kan jy dit aftrek verder. Maar ek maak nou net 'n grapie. Ok, dan kan jy ook jou drukker instellings verander, met ander woorde, as jy wil gaan druk, hulle kan jy sekere veranderings maak. Dit beteken nie jy gaan druk nie, dit beteken net jy maak die instelling en daarom vra hulle dit ook graag in 'n vraestel. As hulle vir jou sê jy moet iets druk wat net op een bladsy moet pas, gaan jy in page layout in en dan klik jy op die page setup. Daar kan jy sien page setup se klein knoppie, dan maak hy vir jou die dialoogboks oop. Dan daar wat jy in die middel gaan jy sien daar staan fit to one page wide, one page tall. Onthou, hy's nie geaktiveer op die oomblik nie. Jy moet in daai ronde wit sirkeltjie klik dat hy 'n donker sirkeltjie word. Dan eers is hy geaktiveer en dan sal jy die punt vir dit kry. Jy kan ook jou gidslyne verander, jy kan jou ry en kolom opskrifte herhaal en om dit te doen in dieselfde page setup waar ons nou net was, maar nou gaan jy na die vierde tabel daarbo en jy klik op sheet en dan as jy net so hier na die derde ry kom, daar staan rows to repeat at top en columns to repeat at left. Die rows to repeat at top is nogal die gewilde ene. So jy druk op die rooi knoppie daar aan die linkerkant en as dit ry 1 is wat jy wil hê, moet bo aan elke bladsy verskyn, dan klik jy net op ry 1 en dan klik jy weer op die rooi knoppie en jy klik OK. Dan sal hy vir jou, as jy sou jou 10 bladsye dokument gaan print, gaan ry 1 bo aan elke bladsy verskyn. As jy 'n bietjie afgaan, daar kan jy ook sê jy wil grid line sê, jy wil row and column heading sê, dis natuurlik jou A B C D en 1 2 3 4 5 aan die kant af. So jy maak maar net daai instelling daar.
Jy hoef nie altyd net die page setup te gebruik soos wat ek nou vir julle gewys het nie. Jy kan ook, as jy na page layout toe gaan, is dit in die gereedskapsbalkie daar. Julle kan sien hier in die regterkant, daar kan jy die grid lines wys, die headers wys. As julle bietjie links kom, daar kom julle by print titles. As julle dan op hom klik, dan maak hy dieselfde venster oop wat ek nou net vir julle gewys het. So hier kan julle dit verander. Al hierdie aktiwiteite wat ek nou hier vir julle gegee het, is module 4.1 en 4.2 en dit het daar's goeie aktiwiteite op bladsy 238 en op bladsy 249. Dit is belangrik dat julle hierdie oefeninge oefen. Dit is goeie oefeninge en is lekker oefeninge en is oefeninge wat alles vra. So werk gerus op dit. Julle gaan die template kry wat op die CD is wat saam met julle boeke gekom het. So oefen dit. Julle is welkom om te kontak as daar van hierdie oefeninge is wat julle nie lekker reg kry nie. Ek sal graag help. Weer eens sit julle vrae in die questions box as daar nog iets is. En is daar nog enige vrae wat iemand dalk gou wil vra voordat ons nou klaar maak? Ok, geen vraag nie. Excuse, dan ons wel. Dit is Keegan. Ok, Keegan, kan ek hoor? Hallo juffrou. Juffrou, ek wil net seker maak, gaan hierdie skriftelik of gaan dit prakties wees? Hierdie is prakties. Prakties, ok. Dankie juffrou. Julle gaan beslis in die Junie eksamen, gaan julle al hierdie goed kry en julle gaan Excel kry. So julle kry al hierdie goed, hoor. Daar word niks oorgeslaan. Okay, straks het baie dankie juffrou. Okay. Nog 'n vraag? Nee, ek sien nie nog nie. Okay. Ouens, dan wag ek om te hoor tot daar enige vrae is wat julle wat vir my aangestuur word en ek sal dit antwoord. Hulle sal dit dan in 'n massa e-pos vir julle terugstuur al die antwoorde. En wanneer ons weer 'n webinar het, hoop ek dat julle weer gaan inskakel en ek hoop regtig waar dat hierdie 'n bietjie gehelp het. Sterkte met al die eksamens en met die lockdown en al die ander goeders en geniet julle dag verder ouens.